Wauw, dit is verskriklik lekker om saam julle te kuier. Baie baie dankie veral omdat die lente in die lug is. En is die lente nie 'n wonderlike tyd van die jaar nie? Weet julle, ek dink die lente is 'n gawe, is 'n geskenk uit die hand van God. En dit is mos asof die lewe weer gestadig begin invloei in jou wese wanneer jy die blommetjies sien en die bloeisels en die nuwe spruite wat uitkom uit die plante uit en so aan. Dan is die lewe sommer by vernuwing weer mooi en dan sien jy kans vir die lewe. Nou wil ek vir jou sê dat vandag se saamgesels het alles te doen met die lewe en om by wyse van spreke te sê, maar ook wat ons huwelike betref, wil ons hier in hierdie lente tyd 'n nuwe begin met mekaar maak. Nie omdat dit sleg gaan nie, maar omdat dit nog beter kan gaan, want dit is mos die aard van alle verhoudinge, dat dit altyd beter en beter en beter kan gaan. Die einde is nog jou nog nie vertel wat verhoudinge betref nie. So baie baie dankie dat jy ingeskakel is. Dis 'n groot voorreg dat jy deel het aan Toekomsvenster se uitsending en se bediening. Ons is bly dat jy dit ondersteun. Vertel ander mense daarvan, dat hulle ook mag deel in die vreugde. Ek is so opgewonde om 'n pragtige dame in alle opsigte aan julle voor te stel. Renee, en sy is verbonde aan Intiem. Renee Bouwer. Basson. Basson, sorry. Dit kom saam met die lente. Ja, Renee Basson. Renee, baie, baie welkom. Ek is so bly dat jy saam met ons is. En dan gaan ons kykers in elk geval nie vergeet wat jou van is nie, want ek moes hom nou eers verkeer. Dit was berekend so gewees, nee? Dit was berekend, want ons is bouwers aan gesonde huwelike. Ek wou sê, iewers dat dit iets met bouwers te doen. Renee Basson. En jy is die bemarkingsdirekteur of so verskriklike groot naam. Bemarkingsbestuurder. Bestuurder by Intiem. By Intiem tydskrif. Nou ek is seker dat baie van ons kykers weet van Intiem, maar miskien is daar van hulle wat sê, Intiem, waarvan praat ons? So, asseblief, help vir ons. Intiem is 'n tweemaandelikse huwelikstydskrif. Ek hou daarvan om dit eerder te sien as 'n lewensjoernaal, want dit is toch 'n leefstyl om getroud te wees. Ja, so ons hanteer alle aspekte van die huwelik, en as jou huwelik op geestelike, fisiese en emosionele vlak gesond is, dan het jy gesonde en 'n gelukkige huwelik. Ja. So dis absoluut die visie van Intiem, om mense dan te inspireer, om te werk aan 'n gelukkige huwelik. Ek is so bly dat jy dit noem. Partykeer dink mense hierdie goeders moet sommer vanselfsprekend kom, nê? Ek het nou vir jou gesê, ek is lief vir jou, en ons is toe nog getroud, en nou moet die res nou maar sommer vanself gebeur. Maar verhoudinge is baie, baie meer intens, en baie meer gecompliseerd as dit, Renee. Absoluut, ek dink as ons dieselfde mens gebly het, ja, toe ons getroud is, was dit dalk eenvoudiger, ja, maar niemand van ons bly dieselfde nie. Ja. Ons allemaal groei ons maar, behalwe dat ons ouer word, en die dinamika van ons huwelike verander, is daar soveel dinge wat van buite ons ook skaaf en skuur, en daarom verander ons as mens. En ek dink juist daarom is dit so belangrik dat ons daarop sal fokus om aan ons huwelike te werk reg deur ons getroude lewe, om dit gelukkig te hou soos wat dit was toe ons die dag getroud is, en nog selfs beter te maak, want 'n huwelik kan net beter as jy daaraan werk. Ja. En in enige verhouding, Renee, en dit is in orde, want dit gee vir mens geleentheid om te groei, om te herbesin, om te herstruktureer, om net weer jou prioriteite in plek te kry. Alle verhoudinge gaan deur lenteseisoene, en dan is daar ook tye wanneer dit 'n bietjie herfs is, en dan kom selfs 'n stukkie winter in alle verhoudinge, want soos jy sê, hierdie verhouding is so dinamies, en ons is voortdurend besig om te verander. Daar's druk, daar's geweldige druk van die samelewing se kant af, vandag op huwelik en op gesinne en so aan, maar dat 'n mens dan sal fokus en sal sê, maar, en veral omdat hierdie nou so saam met die lente is, is dit eintlik 'n uitnodiging van die team se kant af, kom en kom bring die lente terug in julle verhouding. Absoluut, en omdat dit so belangrik is, het ons in 2013 SA Huweliksweek gevestig. Ja. So hierdie jaar is nou ons 5de jaar, wat ons dan nou SA Huweliksweek aanbied. Ja. So dit is nou van 1 tot 7 September, elke dag is daar iets spesiaal wat mens saam kan doen. Ja. En as ons praat van Huweliksweek en saam doen, beteken dit glad nie. Jy moet iewers by iets gaan inskakel. Ja. Want die huwelik is tussen julle twee. Ja. So is dit net ons twee nodig om aan iets te werk. Ja, en juist daarom het ons dan nou verskeie programme, en daar is 'n webwerf, daar is inteendeel twee webwerwe, 'n Afrikaans en 'n Engelse webwerf, waar jy dan kan gaan registreer. Ja. Sou jy registreer, is dit elke oggend dan in jou e-pos se inboxie, wat om te doen die dag, inspirasie vir die dag, en spesifieke skakels na 'n program wat ons dan nou aanbeveel vir daardie dag. Ja. Daar is verskeie programme beskikbaar, omdat ons nou 'n paar jaar daaraan werk. En soos ons nou gepraat het, omdat daar ons nou maar verskeie
fases is waar ons huwelik gaan en ook verskeie seisoene. Dis reg. Is ons nie altyd op dieselfde plek gedurende huweliksweek nie. Ja. So of jy nou in jou somertyd of 'n lentetyd of 'n baie koue wintertyd is, gaan daar iets wees vir julle twee om aan te werk. Ja. En wat vir my so interessant is, Jannie, hierdie jaar het ons gesê die tema is jou huwelik maak saak. Ja, ja. Want het is my so belangrik dat elke paartjie in Suid-Afrika sal besef, maar julle twee se huwelik, wat dan jou huwelik is. Ons moet eienaarskap vat van ons huwelike, nê. En die oomblik as jy eienaarskap vat van jou huwelik, en jou maat doen dieselfde, dan saai ons in ons huwelike vir 'n toekomstige oes. Ja. Ons saai nie vandag en môre het ons die oes nie. Dis reg. So dit wat ons nou geniet in ons huwelik, is iets waaraan ons lankal teruggesaai het. Ja. Ja. En nou kan ons saai vir 'n toekoms. En weet jy wat vir my so kosbaar is daarvan? As ons saai in 'n toekoms van ons huwelik, dan doen ons dit vir ons gesin ook. Ja, en dan het ons eendag, het ons huwelik, 'n nalatenskap. Ja, want dit het saak gemaak. Ja, as ons nou dink aan ons voorsaat, as ek dink aan my ouma en oupas, as ek dink aan my eie ouers, die nalatenskap uit hulle huwelike, waarop ons kan bou. Ja. En wat vir my reg deurtrek soos 'n goue draad, is dat hulle in hulle huwelike saam op hulle knie kon gaan en sê, maar in ons huwelik erken ons God as die stuurman van ons lewe en maak nie saak as ons dan nou oor onstuimige waters vaar, vertrou ons nog steeds ons stuurman en ons weet waar ons hulp vandaan kom. Ja. Maar dit beteken nie, dis altyd maklik nie. Ja. Maar dis my interessant dat altyd na 'n donker tyd of 'n wintertyd is daar nuwe groei, nuwe lewe. Ja. En dit maak het so lekker. En nuwe verdieping. Ja, nee, absoluut. Ja, ja, ja. Dit is soeke waarding om jy sê. Is romantiek, want ek weet, dit is een van die goeders waarop intiem ook baie, baie graag focus, spandeer baie aandag daarin en so aan. Is dit iets wat hier vir die eerste paar jaar van die huwelik bedoel is, en nou dan begin ons met ons sloffies rondloop, en ons word slordig in ons menswees, en skop jou skoene uit voor die TV, en sit met die remote die hele aand, en kyk wat kan jy en so aan. Is daar veronderstel om meer te wees? Hoe lang moet die romantiek hou in 'n verhouding? Dit moet vir ewig hou. En, maar ons moet aan werk, nee, want precies wat jy nou gesê het, gaan gebeur wanneer ons mekaar gerieflik gewoond raak. Ja. Maar die oomblik as jy die heeltyd gaan voel, maar weet jy, my maat is hier omdat sy graag hier wil wees en sy lyk mooi omdat sy vir my mooi wil lyk. Ja. Gaan jy ook moeite doen om dieselfde vir haar te doen? En dan is dit intiem is baie ingestel op die Engels is 'n date night. Ja. Dis nodig dat ons iewers die kinders by die huis los of by 'n ouma gaan los. Ja. Afhangende van waar mens in jou fases is, nee, om dan te sê, dis net ons twee se tyd. En dan het spesiaal te maak. Dan weer, soos wat mense in die begin gedoen het, maar nou is dit net geriefliker, want ons is saam met mekaar, maar nog steeds, as jy uitgaan saam met jou vrou, ek weet, ek dink nou spesifiek aan julle, as jy en Suzette uitgaan, is dit toch vir jou lekker, as jy weet, maar sy is vir jou so mooi, en ander mense sien dit ook, en dan daai trots van, maar ek is haar man, en sy kan so lyk en so gelukkig wees, omdat ek vir haar goed is. En sy word mooier en mooier, hoe langer ons getrouwd is, nee, sy word mooier en mooier en so aan. En dit is so speciaal, as sy moeite gedoen het, en ek kan sê, so, maar jy lyk baie, baie mooi, nee, hoe hou jy daarvan? Nee, en daar is ietsie wat lekker ryk, en dan weet jy net, dit gaan een mooie aand wees, en so. Nee, hierdie goeders is ontsettend belangrik, en een mens moet nie, soos jy sê, een mens moet mekaar nie vanzelfsprekend aanvaar nie, die Here gee ook nie slegte geskenke nie, nee, hy het ons aan mekaar gegee, en hy het nou nie gesê, Jannie, hoe kan ek die lewe nou vir jou regtig so onplezierig en onaangenaam maak as moontlik nie? Nee, hy het vir my die beste lewensmaat gegee, wat in my die beste en die mooiste dinge na vore kan bring en vice versa. Maar ons moet dit aanvaar. God het nie vir ons, ek wil nie eens die woord gemors gebruik, want dit is so 'n krie woord, maar hy het ons nie afgeskeep toe hy vir ons huweliksmaat gegee het nie. Dis die beste maat wat ons sal kan kry. Absoluut, en ons moet aanvaar, nee, dat niemand ken jou beter as jou skepper, nee. Ja, ja. So hy het geweet precies wie om vir jou te gee, nee, wat by jou gaan pas. Ja. Dit beteken, jylle gaan nie deur slegte tye, nee. Ja, ja. Sy is goed, maar slegte tye kom ons pad langs. Dis reg, ja, ja. Nou hierdie spesifieke, jy sê, dis nou sedert 2013, dis die 6de, 7de huweliksweek, Suid-Afrikaanse huweliksweek. Nou is ook lekker om te weet, ek is deel van iets wat groter is. En dis eintlik 'n internasionale aangeleentheid. Mense reg oor die wêreld spandeer tyd en energie
die ander huwelike. Absoluut, nee? Ja, dis, ja, ja. Ons is baie opgewonde daaroor. SA Huweliksweek is deel van internationale huweliksweek. Ja, ja. Daar's verskeie lande in 52 lande oor die wêreld wat deel is van huweliksweek. En dit is my so interessant dat in Februarie het hulle nou in die noordelike halfrond hulle huweliksweek en ons het nou so rukkie terug het ons nou terugvoering van daar af gehad. Ja. In Poland, ag, noem hoeveel Europese lande waar ons dink dis nie regtig vir hulle so belangrik nie. Ja. Waar hulle so moeite doen met hulle huweliksweek. Ja. En waar hulle almal werk daarheen werk om te sê maar inspireer en motiveer paartjies om te fokus op die welstand van hulle huwelike omdat dit so geweldig belangrik is vir 'n gelukkige samelewing en vir gelukkige kinders, want kinders in 'n gelukkige huwelik word gelukkige groot mense. Ja, ja. En daar's net soveel voordele vir 'n kind om in 'n gelukkige huwelik groot te word. Ja, daar's soveel nadele waar 'n kind nie dit het nie. Ja, ja. En mense sien dit nie noodwendig in daardie tyd wanneer 'n kind nog klein is nie. Ja, ja. Maar dit is interessant dat statistiek vir ons sê, kinders wat uit gebroke huise kom, se kans op 'n gelukkige huwelik is minimaal. Ai, toch. Want hoe lyk die verwysingsraamwerk? Dis reg, ja. So dis so belangrik, dit is nie net ter wille van onsself nie, maar ook ter wille van ons kinders en 'n nalatenskap regtig sal werk aan ons huwelike. Ja. En daarmee is die bedoeling nie om enige iemand wat dalk wel in 'n gebroke verhouding is of so uit daai uitkom op enige manier nog swaarder te laat kry nie. Al wat ons net sê is, jy weet, terwyl jy nou praat, sit ek met myself en ding, Renee, ek wonder hoeveel van ons kykers sou kon sê, as ek nou vir hulle sou kon vra, hoeveel tyd het jy die afgelope jaar intentioneel gespandeer aan huweliksgroei? Ja. Ja. Tyd wat jy, dit was nie terloops toevallig nie, maar jy het op sy gesit of jy daarvoor begroot en jy het gesê terwille daarvan dat hierdie verhouding 'n absolute prioriteit geniet. In ons in God se beoordeling is dit ek en hom, is mos ek en God heel eerste en direk daaronder is ek in my lewensmaat. En dan kom dit ek en ons gesin, die kinders en die smeer en dan kom ons in ons sosiale kring en hieronder is die werk, nê? Nee? Maar ongelukkig is dit so dat ons in 'n baie, baie spanningsvolle en kompeterende wêreld leef, waarin as ons nie bedags daarop is nie en ons prioriteit agter mekaar kry nie, word dit baie maklik. As ek hoegenaamd nog by die Here uitkom, werk, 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 en vanaand ek by die huis kom, is ek so poegaai dat ek nie kan sien vir enigiets nie. Dit is so, as jy nie beplan nie, word jy so ingesluk, nie, deur die heel onderste, deur die werkdeel. Ja. En dit hoort nie so nie, maar dit verg beplanning en jy moet doelgerig daaraan werk. Ja. Ek wil net graag terugnoem na wat jy gesê het van, dis glad nie veroordeling teenoor mense wat dan nou nie 'n huwelik in stand kon hou nie, wat dan nou wel tot 'n egskeiding gekom het. Ons moet onthou nie, ons dien 'n God van genade en van tweede kansen. Ja, ja. So daar is geen veroordeling vir hom wat in Christus is amen, nie. So al het dit dan nie gewerk nie, moet jy dan nie die huwelik afskiet nie. Dis reg, joune kon nie werk nie vir watter rede ook al. So leer uit die foute. Dis reg, En wanneer die Here dan vir jou weer die geleentheid gee om weer in die huwelik te tree, gryp dit aan en werk daaraan om dan gelukkig te wees. Ja, maar maak seker, dis die maat wat die Here vir jou gee. So dat jy dit dan saam kan geniet. Ja, en om dan loof met jou huwelik. Nou, nou hier het jy by huweliksweek, SA huweliksweek, .co.za, nê? By daardie webadres en daar in die ruimte, want ek verstaan nie altyd hoe die goeders gebeur nie, maar daar is gestoor elke denkbare onderwerp, leiding en ondersteuning en inligting en wat jy ook al kan dink vir elke denkbare situasie waaraan 'n huwelik blootgestel kan word of waar 'n behoefte 'n huwelik behoefte kan hê of wat dalk nou juis in 'n huwelik 'n verskil kan maak. Noem vir my 'n paar daarvan. Ek vermoed kommunikasie is definitief daar, nê? Kommunikasie sê ek mos is altyd iets en dit gaan altyd bly. Ja, ja. Selfs Adam en Eva het 'n kommunikasieprobleem gehad. Ja. So kommunikasie sal altyd wees en dan rolle in die huwelik. Rolle en dit verander partykeer, nê? Ja. Absoluut, dit gaan verander want soos wat die fases van 'n huwelik verander, verander rolle. Ja. En as ons ook dink aan vroeër jare het die dinamika in 'n huwelik totaal anders gelyk en het rolle anders gelyk. Ja, ja. En ons kan nie vinger wys na 'n ander huwelik as die rolle nie dieselfde lyk as by ons. Ja. So mense en hierdie rolle is ook 'n verhouding waar 'n man en vrou gelyke vennote is. Saam ontdek wat is God se plan met hierdie huwelik en dan saam daarin uitdruk en gee soos wat die Here se plan met Adam en Eva was. 'n Paar ouens het daai doen nou verkeerd verstaan nie en gesê as ek sê dan spring jy, maar dit was nooit die Here se bedoeling nie. Ek vermoed konflikhantering sal hy ook onder die onderwerp kry. Konflikhantering is altyd. Ek wil dalk net so vinnig noem as mense onseker is watter program om wel te volg. Ja. Die heel eerste huweliksweek wat ons aangebied het in 2013. Ja.
het begin met een programmeetje wat jij en jou maat dan een vraaglys antwoord. Ja, ja. Uit die vraaglys zou dan nou kom dat jy huwelik of groen, wat baie goed is, jy is eigenlijk nog op witte brood, ja. Of dan nou oranje, waar so, betek hier goed, betek hier nie so goed ja, nie. Ja. En die aneniekie wat jylle denk, ons is regtig bezig om op een afgrond af te stuur. Ja, ja. En baie keer stem paarkies nie eers saam oor waar hulle is nie. Dis recht, ja. Maar dit sal vir jou baie goeie aanduiding wees, waarom te begin. Ja, ja. En as jy dan nou, so selfs al is dit een groen lig, wat jy regtig nog in een witte broodsfase dis recht, is, is daar nog steeds programma wat jy kan doen, want dit is een saad vir die toekomstige tye. Ja, weet jy, ek is so blij ons praat oor hierdie saak, ek en so sê dit in die onlangse verlede, want ou kan nooit opa groei nie, en ons is een leeftijd getrouwd, ek bedoel, ek is al een opa, maar die einde is nog nie, ek bedoel, so sê dit is net eenvoudig so complex, en ek is so complex, en die lewe is so dynamisch, en ons is so dynamisch, onherhaalbaar, dat het een leeftijd vat om elkaar te leer ken. Jy kan nie sê, ek weet alles van jou af nie, daar is altijd iets wat een mens kan ontdek, en hierdie specifieke cursus wat ons gedoen het oor een naweek, was so een verhelderende, heerlijke groeigeleentheid. Dit was absoluut een dit was haar absoluut die moeite werd geweest om die tijd, die geld en die energie daarin te spandeer. En iets wat ons by daardie geleentheid geleer het, was namelijk dat dit wat nodig is om vir my om te groei as mens, dit het die Here vir haar gegee. Dit die groei, kom eens in die hormoon, nee, wat nodig is vir my om daar waar die groei nodig is, dis by haar teenwoordig, maar dit is nie in haar comfortzone nie. Ja. Dis waar sy moet groei. Ja. En vice versa. En op daardie manier is die huwelik eintlik 'n divine conspiracy. God het ons in die huwelik ingelok, nee? Met voorbedagte rade. En sodra die vreeslike romantiek en alles wat verskriklik belangrik is, want dis juist die ding wat ons in die huwelik en in die verhouding inlok. Sodra nou begin die werk, want huwelik is werk. Maar dit is een heerlijke werk, want ek groei, jy groei, ons groei, ons leer die Here beter ken, ons leer mekaar beter ken, en op die ou einde is dit eindelijk een wonderlijke avontuur, nee. Absoluut, en ons moet dit net ontdek, nee. Ja. Die Here het nooit bedoel, ons moet getrouwd wees net om te sê, goed, ek het een man, of ja, ek het een vrou, ja, ja. En nou kan ons saam een huis opsit, nee. Ja, daar was ja. soveel meer wat hy in gedagte gehad het. Maar dit gaan nie net gebeur, as ons nie daarna gaan soek, nee. Ja, ja. En om te werk aan die huwelik is juist om daarna te soek. Ja. Wat my interessant is, is as ons denk aan die dynamika in die huwelik, jy kan nooit sê, jy ken mekaar nie, want jy trou gewoonlik as jong paartjies, en baie keer het jy uit die ouer huis uitgetrou, of dan nou net klaar as studente uit koshuis uitgetrou, maar jy is nie die rest van jou leven met daardie persoon getrouwd, want daardie persoon verander. Ja. Jy het al dalk as 'n jong meisie ontmoet en getrou, en later leer ken jou as 'n mama, en later as ja, ons gaan weer fases. Absoluut, en later is hy vir jou so'n goeie vriendin, dat jy haar vriendinskap en haar vrouweeskap amper van mekaar skei, omdat jy haar so vertrou as jou vriendin. Ja. Daar is soveel facette wat ons mekaar kan leer ken. Ja. Ja. En later, jy sê nou self, jy is oupa, ons het ook die voorreg gehad om een maand gelede grootouers te word van die prachtigste dingetjie. Ja. En weet jy, my gedachte was onmiddellik, maar dit is so deel van ons huwelikse nalatenskap. Ja, ja. Kinders wat in ons huwelik kon groot word, en nou self kinders het. Ja. En nou skielik is ek met 'n oupa getroud. Ja. En ek sien iets totaal anders in die oupa, as wat ek in die papa gesien het. Ja. Met hierdie klein bondeltjie vreugde. Maar dit is nog steeds hierdie maat wat ek my lewe lang al mee getrouwd is. Ja. Ek was maar bitter jong toe ons getrouwd is. En dan gaan nou sy kinders op een stadium uit die huis uit, en dan leed daar een splinternieuwe fase voor. Absoluut. Nee, so dit hou net aan en aan en aan, as een mens net met so'n bietjie avontuurlustigheid jou verhouding tegemoet gaan. Nou, lekker konkreet nou, ek is nou een kyker, en ek hoor van hierdie story en so aan, maar ek wil nou weet, die punt 1, 2, 3 van hierdie huweliksweek, ek wil deel hier aan, so wat moet ek nou doen? Die eerste ding is, die heel belangrikste ding is, dan gaan soek jy die webwerf www.sahuweliksweek.co.za. En Tannie Google gaan jou help daarmee. Tannie Google kan jou baie maklik help met hom. Sahuweliksweek.co.za. Ja. Ja. Jy kan gaan registreer. Goed. Die beste is om te registreer. Dan gaan jy elke dag 'n e-pos ontvang. Ja. As jy nie registreer nie, en jy wil net na vorige jare se goed kyk, alles is 100% gratis. Ja. Niemand gaan ooit vir jou sê, betaal eers hierdie voordat jy hierdie kan aflaai en kan gebruik. Gratis en verniet. Absoluut. Ek bedoel, dis 'n hele bibliotheek van inligting. Absoluut, daar is soveel programme wat gedoen kan word. Daar is nie net programme nie, daar is mooi goed ook. Ja. Daar is mooi goed om af te laai vir jou selfoon, 'n skermpie vir jou selfoon af te laai, ensovoorts, ensovoorts. Daar is soveel mooi goed, daar is soveel inspirasie. Ja.
Ach, en net mooi boodskap om vir mekaar te stuur. Ja, ja. Het is net so lekker, nie, daai, om jou om huweliksweek speciaal te maak. Ja. En dan, so hierdie jaar is nou die huwelik, jou huwelik maak saak, ja, ja. En dan is die aksie vir hierdie week, ja. Is doen iets, gee iets. Ja, ja. So as jy nou een man is wat nooit vir jou vrou blomme koop, ja, nie, ja. Doen dan nou iets, al plik jy die blommetjie in die tuin. Ja. Ek waarborg jou, dit gaan waar iets beteken. En ek denk sommer onmiddellik net so tussen haakjes, waarschijnlijk is dit ook iewers daar, nee, die liefdestale, nee. Absoluut, die liefdestale is deel van die program. My vrou een blommetje, ja. En sy sê, maar ek hou nie baie van blommetjes nie, maar chocolate sou een verskil gemaak het, of net een bietjie tyd saam met my, nee, so ons moet dit ook ontdek van mekaar, want dit is ook baie, baie uniek. En dan is daar, soos jy sê, 6-7 jaar se inligting en wat een mens daar, en daar is een ander belangrike ding, daar is nie kopierecht daarop nie, ou kan het aflaai, jy kan het vermenigvuldig en jy kan het in jou klein groep. Kan jy kan een paar portiergroep mense by mekaar kunnen sê, hoorie, 4 van ons paarkies, kom ons een bykie by mekaar en ons praat dier een paar van hierdie thema's terwille van ons allemaal se huwelike. Ja, ons het bijvoorbeeld by huweliksweek het ons een databasis van gemeentes aan wie ons dan nou korrespondentie stuur, ja. vroeg in die tyd al, ons het nou in augustus maand al begin korrespondentie uitstuur, so hulle kan dit ook gaan gebruik in hulle huweliksprogramme in hulle gemeentes. Ja, ja. Want dit gaan daar oor dat huwelike baat daarby. Ja, weet jy, en ek is nou daar in die afgelope week by Magdolia Dal, en hier sien ek 'n brug, en ek sien plekke, en ek sien, ek weet nie of dit duisende slotte is wat daar vasgesluit is nie. Jy sê jy het iets daarmee te doen, wat is dit ja, nou? Ja, dit is die intiem liefdesbrug, wat ons by Magnolia Dal gebou het, 'n paar jaar gelede, en om juist in gebruik geneem het in huweliksweek. Ja. En toe het ons nou julle geleentheid daarvan gemaakt, maar hy staan nog steeds, so as jy iets speciaal wil saam doen, kryf jou slot, graveer julle name daarop uit, gaan Magnolia Dal toe, in Pretoria, sluit julle slot vast en gooi die sleutel weg. Ja, oe, gooi die sleutel weg, ja, jy gaat hom nie afval nie, nee, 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 hier is vir altyd, ja, nee. Ja, gooi die sleutel weg, want dit is ja. Die belofte wat nou, julle gemaakt het vir altyd. Toet ek net gedink, kyk hierdie huweliksfeest is natuurlijk nasionaal, ja. En ons is ook, hierdie programme word natuurlijk nasionaal uitgesaai, mense neem nasionaal daarvan kennis, en omdat ons vooral wil hee, en julle seker ek wil lees, dat gemeentes ook, saam met hulle lidmate, saam met gelowiges, getroude en ongetroude mense, want hulle moet ook iewers leer, nee, reis, sou dit wonderlik wees om sommer daar by die gemeente, een ketting te neem en iewers mooi vast te sit en so aan, en dan miskien hier rondom 'n Sondag, want hierdie gebeur ook rondom 'n Sondag, die lidmate, die getroude lidmate uit te nooi en te sê, bring een slot saam, ons praat oor huweliksweek, SA huweliksweek, ons kies een thema of twee vanuit daardie materiaal, ons sluit daarby aan, ons moedig ons mense aan om in gedurende die week daar in deel te hê, maar na die diens, dan gaan ons allemaal uit en ons gaan sluit ons slotte aan die ketting hier by ons eie gemeente vas, net om te sê dat ons het ook in ons eie gemeente maak ons erns met die huwelike van ons lidmate. Ja, een fysische bewys van julle onderneming, nee, om dan nou te werk aan julle huwelik. Ja. Ons het verskeie foto's in die verlede al gekry van gemeentes wat het gedoen het. Ons doen ook een beroep op gemeentes landswijd, om, as jy dan nou nie in jou program beplan het om oor huwelike te praat in huweliksweek nie, in daai Sondag nie, maak dan een tyd daai spesifieke Sondagse diens, om spesifiek vir huwelike te bid. Dis baie, baie belangrik, ja. Weet jy, daar is so aanslag op huwelike, om vir huwelike te bid nie net jou eie gemeentes en nie maar landswyd. Ja, ja. So dat ons absoluut sien hoe dat die Here ook huwelike kom optel, en absoluut kom verhoog na die status wat die huwelike in hom behoort te en waar het nodig is, huwelike kom herstel. Absoluut. Nee? As daar iemand is wat vandag kyk, fluister of so iets, sal jou huwelik nie die eerste huwelik wees wat die Here heel gemaakt het nie, wat hy herstel het nie. Ek wil, hy toch essentieel gekom om verhoudings te herstel. Nee, hy is die verhoudingshersteller, die therapeut van verhoudings. Hy het in die eerste plek gekom om ons verhouding met sy vader te herstel, en met hom te herstel, en met die gees te herstel. En dan het die kruis mos ook daar die horizontale as, nee. En so behalwe nou my medemens, is my eggenote, is toch my naaste medemens, behalwe nou myself, nee. Maar daar is toch my medemens, en die Here wil hê dat ons. En daai van die slotte, ek hou oulik baie van die story van die slotte, dat as, en die sleutel wat jy weggooi ook, as ons daar by ons gemeente, of waar ons ook al, in ons eie tuin, een plekkie, en ons gaan sluit die slot daar vas, en ons vat die sleutel, ons gooi met die asblik, en gaan saam met die municipale vullis, en sy weg en so aan, dan beteken dit, hierdie huwelik is vas vir altyd. Hy staan vas, ons commit weer een keer aan mekaar. Of dit nou goed gaan, en of daar uitdagings kom, ons glo dat God vir ons gaan deursien en dat ons vir mekaar gegee is, sodat ons kan groei.
Absoluut. Ek kan nie meer met jou saamstem dat ons so 'n praktiese daad sal voeg by dit wat ons in ons hart glo. Ja, dit word 'n monument. Absoluut. Ja. En ons kan elke keer terug gaan in moeilike tye en gaan sê, maar hier het ons daai belofte weer gemaak. Ja, ja. En hier het ons vasgesluit. Ja. Hierop sal ons staan. Renay, dit is nou 'n intiem se SA huweliksweek. Dis die 7de sedert 2013, 6 of 7? Dis nie 5de ene. Ons sit so lank bietjie by, so dis die 5de ene, maar daar's 7 keer is 'n inligting al beskikbaar op die werf. Mense gaan na die webwerf toe www.sahuweliksweek of en hy's in Engels ook SA Marriage Week. Marriageweek.co.za as jy nou Engels is nie en jy gaan registreer daar, jy kry elke dag vir daai week van die 1ste tot en met die 7de kry jy in jou inbox, in jou inboxie, kry jy gedagtes vir die dag, leiding en dies meer en soaan en benewens dit, gaan kies jy vir jou 'n program uit daai ryke arsenaal van programme en sê vir vrou lief, kom ons vat hierdie week en ons groei rondom hierdie tema of twee en as jy dit eers gedoen het, mag dit so heerlike ervaring wees dat jy sê ons gaan om sommer een keer elke termyn gaan ons dit herhaal en soaan. Ek het net 'n ding wat hier aan my knaag en ek moet dit vir jou vra, Renay, en miskien is dit die Here wat dit losmaak ook by my dat ek dit vir jou moet vra. As daar 'n huwelik is, mense wat vandag luister en daar's konflik in daardie huwelik, beteken dit die huwelik is verby? Hoegenaamd omdat daar konflik is, omdat hulle verskil oor goeders. Dit is so belangrik dat paartjies sal besef om in konflik te wees beteken glad nie om in vyandskap te wees nie. Ja. Jy is nie in vyandskap met jou maat nie. Ja. Maar wat ook al die konflik veroorsaak, moet ons sien as die indringer in ons huwelik. So ons moet dit uitsorteer, want hierdie ding moet uit. Ja. En baie keer het ons nodig om dan in konflik te wees daaroor, omdat ons mekaar nie verstaan nie of omdat ons verskillende agtergronde, ons kom uit verskillende verwysingsraamwerke, dat ons mekaar sal vind weer binne in dit. Ja. Want dit is nie vyandskap om te verskil nie. Ja. En dan te sê, maar hierin het ons gegroei, kom ons gaan verder. Ja. Jou huwelik gaan weer en weer in 'n konfliksituasie kom. Ja. En om altyd te onthou, om in konflik te wees, is nie om in vyandskap te wees nie. Ek wil amper sê dat die konflik is iets wat die Here dalk self stuur. Mm. Hy stuur 'n boodskap. Dis 'n uitnodiging om hom te vertrou, om op 'n bepaalde terrein van jou menswees en ook interpersoonlike verhouding te groei. Moenie die geleentheid misloop nie. Nou met die komplimente, Renay, baie baie dankie, met die komplimente van Intiem, 'n volle jaar se subskripsie vir twee persone, nee? Nou hier onderaan is 'n telefoonnommer en jy moet die woordjie Intiem daar skrywe, nee? Intiem plus jou naam, jou vanuit die aard van die saak, jou posadres, as jy e-posadres het, sommer jou e-posadres, jy kan sommer jou hele pedigree daar vir ons skrywe, asseblief, maar ook die woord Intiem, en die eerste twee wat ons ontvang, die ontvang met komplimente van Intiem se kant af, 'n volle jaar se subskripsie van hierdie pragtige glanstydskrif, in jou boks, posbus, waar jy ook al is, word dit by jou afgelever en jy sal sien, dis 'n heerlike, verrykende ervaring. R180, hoor ek sê Renay, is hierdie geskenk werd. Nou, jy moet nie wag nie. Asseblief, onmiddellik, hier is die telefoonnommer onder aan die skerm en jy skryf die woordjie Intiem, jou naam, van jou posadres, as jy e-posadres het, jou e-posadres en sommer net enigiets anders wat jy vir ons wil skrywe en jy stuur dit onmiddellik per e-pos, per SMS en as ons die eerste twee ontvang, dan het daardie twee die kwalifiseer dan vir gratis subskripsie vir die hele jaar, maar die ander ouens moet nie bekommerd wees nie, ons het 'n geskenkie, ons gaan iewers met julle kontak maak en iets baie, baie spesiaal vir julle aanbied. Renay, baie, baie dankie vir die wonderlike voorreg om saam met te kom gekuier, het was aangenaam gewees, sterkte, mag jy die huweliksweek 'n fenomenale impak maak in huwelike reg oor Suid-Afrika en dankie vir die werk wat julle doen en die ywer wat julle het om huwelike sterker te maak in hierdie pragtige land van ons. Baie dankie Jannie en julle moet ook huweliksweek baie geniet. Baie dankie en dan vir julle wat ingeskakel was, baie dankie, dit was so lekker gewees en geniet die lente en investeer daai energie in jou verhoudinge met jou vrou, met jou man, met jou kinders, met hulle wat vir jou kosbaar is. Kom ons maak dit 'n baie, baie spesiale lente. Tot volgende keer, alles wat mooi is.